Opstand in Adam Small se gedigte is selde net opstand. In hierdie gedig herinner die gedwonge verhuising onder apartheid ook aan die kortstondigheid van geluk wat die mens self beplan. Johnny en Joni het getrou. O, ek onthou nog baie goed hoe gelukkig, hoe gelukkig hulle was. Maar hulle geluk was in 'n glase kas. O, oppas, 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 oppas vir geluk in 'n glase kas. Want ons lewe in 'n land van son se skroei. Ons lewe in 'n land van wind se bloei. Ons lewe in 'n land van hart se bloei. Johnny en Joni het 'n huis gebou. O, ek onthou nog baie goed hoe gelukkig, hoe gelukkig, hoe gelukkig hulle was. Maar hulle geluk was in 'n glase kas. Johnny en Joni het getrou. Johnny en Joni het 'n huis gebou en die huis was geseën. O, ek onthou nog goed met sussie en sussie en sussie en boet. Maar oppas vir geluk in 'n glase kas. Ja, wees maar versigtig. Pas maar op. Net nou word dat in die ruit geskop. Ja, oppas, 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 oppas vir geluk in 'n glase kas. Johnny en Joni het getrou. Johnny en Joni het 'n huis gebou. Toe het hulle God gedank met hande rou. Maar die Vader in die hemel, hy was stil, soos die graf so stil om hulle ontwil. Want die Vader sê ons moet versigtig wees met die soort geluk wat ons hierso kies. Johnny en Joni het getrou. Johnny en Joni het 'n huis gebou. Hulle het God gedank met hande rou. Toe val die blou, toe val die blou. O God, die brief het van hulle geëis. Breek af julle huis, breek af julle huis. Want kyk, in God se son se skyn is julle nie wit nie, julle is bruin. Hulle bid toe die Vader, maar die Vader is stil. Soos die graf so stil om hulle ontwil. Want die Vader sê ons moet versigtig wees met die soort geluk wat ons hier so kies. Ja, ons moet oppas, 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 oppas vir geluk in 'n glase kas. In die gedig wat volg, kom Christus as 'n moderne popster terug aarde toe, om spesiaal vir sy nie-blanke volgelinge in die ou bioskoopsaal in Kaapstad, die Gym, 'n konsert te kom hou. Dis die misbruik van godsdiens in die politiek wat hier gehekel word. Toe die Lord by die airport uit die jet stap tussen die streamers op die tarmac en vir die Here Jesus fan club die V-sign wys, was daar nie meer plek vir 'n muis. In die perskonferensie wat gefollow het, het hy geapologize en sincere regrets geëxpress dat hy die assignment so lank moes cancel. Hy het werklik getry sy bes, maar soos hy geëxplain het, 'n celebrity follow nie sy eie nie, maar sy manager se wil. Toe het hy kindly agree en met die teenagers gepose voor 'n hele battery press photographers en die hipcats het geskree en spontaneously getwist, foto op bladsy 3. En almal het die Lord warmly geapplaud toe hy reveal hy gaan 'n personal appearance show vir sy non-white enthusiasts special in die Gem hou. Moses kry weer die opdrag om sy mense, hierdie keer met die kitaar, met musiek, met gesang, met die woord uit die slawehuis uit te lei. Kom, laat ons sing. Vriende, laat ons die Bybel opslaan en laat ons daaruit lees. O Allerhoogste Gees, laat hierdie woorde na ons harte gaan. Uit die tweede boek van Moses, uit die Exodus, uit die 4de hoofstuk, die eerste en die tweede verse. O God, maak vir ons lig met hierdie woorde soos met kerse. Toe antwoord Moses en hy sê, maar wat as hulle my nie glo, nie aan my woorde vat, as hulle sê die Here het nie geappear aan my? Maar die Here sê vir hom, jy sal jou mense lei, wat's in jou hand? En Moses sê, 'n staf. Nou vriende, dit was al wat hy gehad het, hierdie man van God, 'n staf, 'n dooie stok, en boonop het hy nog 'n hakkelok. Maar die Here het toe lank met hom gepraat oor hoe hy moet daai kierie doodgeslaat het, die Egiptenaar. En Moses het sy grote kop laat hang. En toe skielik was daai selfde kierie in sy hand 'n slang. Nou vriende, die Here het gebring aan my sy wonderwerke ook so. Hy het gevra wat's in my hand, en vriende, in my hand was my gitaar. Kom laat ons sing. Uit plekke van aardse lyding van moord en misdaad, soos die plakkerskamp Windermere naby Kaapstad, word steeds die verlange en die beloftes van die Bybel onthou. Lydingsweg. Ons het lankal in plekke soos Windermere al ons verlangens afgeleer. O Here, jy kan maar luister na ons lied sonder worry, ons is lankal verby verdriet. Altyd as ek na die oog toe gaan, dan dink ek aan die bruiloft by Kana. Maar ons het lankal in plekke soos Windermere al ons verlangens afgeleer. En as tussen die shanties hierdie wet my soek, vlug ek altyd deur Nazaret. Maar Here, jy kan maar luister na ons lied sonder worry. Ons is lankal verby verdriet. So moenie worry nie, Here, ek is opgefiks, ek is my eie Here en dan is ons twee kids. Prik 'n ander gangster man my eendag vol sny, gaan ek sterwe aan my eie kruis vir myne. Hoe lankal in plekke soos Windermere het ons al ons verlangens afgeleer. Al lankal in plekke soos Windermere al ons verlangens afgeleer. Die verlange na medemenslikheid, na liefde, na vryheid, ondanks die vernedering in die alledaagse, is 'n blywende tema in Small se werk. Die bus ruk en 'n vrou 6 maande swanger staan. Die hele lewe ruk en ons almal wat nie wit is nie, ons staan. Sy staan vir 6, vir 7 myl, sy staan. Ons almal staan. Staan meer as 6 en meer as 7 myl. Staan vir 'n hele lewe en 8 sitplekke oop. Maar sy moet staan. O God, U hoogste proef is nie die vuur, maar die vernedering. Hoor ek die see sing, sing? Hoor ek die meeuwe sing? Nee, nee, ek hoor die vryheid, ja, die vryheid sing. Want ek sien weer in jou oë die verhaal, en ek soos jy verstaan mos hierdie taal. Dit pyn, sê jy, maar ons moet lief hê, ons het lief. En dit behoort aan ons op elke rit soos die, met elke ruk van bus of lewe, die geluk. O God, U hoogste proef is nie die vuur, maar die vernedering. Hoor al ons mense hoor en hoor jouself, o hart. God se hoogste proef is nie die vuur, maar die vernedering. Hoor alle vroue, alle kinders, hoor my kind, hoor goed. Hoor goed. God se hoogste proef is nie die vuur, maar die vernedering. Een van Small se gedigte oor bekende figure. Hier gaan dit oor Van Gogh se hartstogtelike liefde vir die helder aardse wat voortlewe in sy werk, ondanks die donker kant van sy lewe. Van Gogh. Die somber gesig, mooi seentjie, was tot smart gedoem, maar leef vir altyd. Die roem van die groot kunstenaar omkring sy kop soos 'n stralekrans. Van Gogh, van eertappeleeters faam, wat verklaar het, hy het so 'n moeilik sêbare naam, dat hy maar Vincent sal heet. Hy kan nie, soos sy skilderye, in 'n raam gesluit en gestuit word nie. Hy sal immer daaruit breek en voortleef vir altyd. Iewers tussen die Tau en Oberammergau se passie, in die sin van lyding, bly hy leef, vir altyd. Iewers tussen waar hy in die nag geskry het in Saint-Remy en geverf het in Bourrinage of Auvers-sur-Oise, eers met 'n donker penseel en palet, maar later met heerlike kleur, helder geel soos van sonneblomme, selfs skitterwit soos die flikkerende sterre hoog bokant die kafeestoep. Tussen al hierdie beelde opgeroep, leef sy naam voort vir altyd. Vincent van Gogh. Solank armoede bestaan omdat hy dit geteken het, en solank innigheid bestaan omdat hy dit geverf het, dikwels sonder pen of kwas, net met sy tempermes, hartstogtelike hale op doeke wat sy broer Theo hom liefdevol besorg het, so lank sal hy leef. Vincent van Gogh. Afhangend van die tyd van die jaar het hy in die suide gewerk by Arles, onder die vlammende somerson, dan weer met die wintergewarrel van die wind buite, die stormende lug en vlug van woedende wolke. En hy het dit alles, omdat dit aards was, liefgehad en homself sonder verset daaraan oorgegee, selfs aan die dood, so deel van die lewe, toe hy homself op die plaaswerf skiet. Die verdriet om hom was groot, toe hy uiteindelik sterf en in die klein nuwe begraafplaas by Auvers begrawe is. Maar na al sy kruisigings het hy nou opgestaan in sy werk en sit aan die regterkant van dit alles, van waar hy kom, nie om te oordeel nie, maar om te vergeef. En hy bly leef, voortleef, vir altyd, 'n man sonder bedrog, Vincent van Gogh. So moet ons hom onthou, die hartstogtelike man met die vernielde oor, sy pyp op die starrestoel, die heiligheid van uitgestrekte velde om hom stil in die sonlig geraam, sodat gevoeliges daarna kan kyk en huil. Al hierdie beelde bevestig sy naam en hy leef deur hulle voort vir altyd. Leef deur hulle nog, Vincent van Gogh, die mooi seuntjie wat opgegroei het tot die skilder met die hart, meer as enige ander, seker, die kunstenaar van smart. Adam Small se erkentlikheid teenoor sy moedertaal Afrikaans, waarin hy ondanks die gruwelike probleme van sy huidskleur op laas bo uitgekom het, is die tema van hierdie gedig. Trap der bruin jeugd. As 'n klein kind nog wis ek was Afrikaans in my hele wese. Of soos ons pad langs sê, in murg en been. Ek het reeds besef ek is vir hierdie taal geleen en sou myself beskikbaar maak. Toe al het ek besluit ek sou die hoogste sport in hierdie taal bereik en nou, in my ouderdom, kan ek tevrede voel, versoen deur die gedagte. Ek het daardie belofte aan myself gestand gedoen. Ek was deurgaans bewus dat alles gruwelik moeilik sou wees om as bruin op die kruin bo uit te kom. Onthou Bertolt Brecht se moeder, hoe hy sê sy het hom voor sy geboorte binne haar lyf in die stede van die koue swart woud rondgedra en dat daardie koue altyd in sy beendere sou bly. Onthou ook die gebeur, die brawe swoege oorent van Frans Kafka se kewer. So het my moeder my in ons Bolandse dorpe in haar lyf gedra, bruin en bruin gebaar, en die bruinheid sal altyd in my bly. Ek het apartheid gehaat, omdat dit my wou keer om op te klim. Alles is vir jou met bose gemeenheid bemoeilik. Daar was vir my tye toe ek deur bitterheid verswelg, alles wou laat vaar. Maar as telg van haar, sy wat my gebaar het, sou ek in bitterheid my lot, hulle uitdagend, nie sommer so aanvaar. Nou, na jare en jare, 40 jaar, eintlik 'n halwe eeu, het ek vir myself die lig gevind en daardie klein bruin kind se wil vervul, om ingebind in Afrikaans vir altyd. Ons dors is een van Small se mees gedronge verse. Die sentrale beeld is die van die mens wat weet hoe God kan swyg, tot hy ook in die onvolmaakte aardse kan sien hoe breed is God se rug, hoe ryk die berge na die sterre. Ons dors sal met die slyk geslaan word. Ons sal hyg en weet hoe God kan kyk en swyg. Dan sal ons sien hoe breed is God se rug. Dan dreun die lug. En myle aan een sal ons lande graan se gruwel golf in die rooi oog van die maan. Een sal wonder hoe bak mens brood met roes, 'n ander in sy akker wurms oes. Dan die aarde sak, kyk die berge, die hande, die groot hande by die sterre. In hierdie variasie op Salomo se Hooglied, wat Small kort voor sy dood vir sy vrou Rosalie voltooi het, speel vir oulaas die invloede van sy ouerhuis op Goeree in vorm en vergelyking duidelik mee. Afodel van Saron vir Rosalie na aanleiding van die Hooglied van Salomo. Rooi roos van die groen laagtes, wit lelie van die vallei, blom van my hart is jy, mooier as chinker en cheese. Selfs smart en hartseer kan geen kilte bring vir my, want deur my nagte en dae luister, hoor ek 'n lied soos van tortelduwe of die engele vir jou, wat met dagbreek opwaas uit soet water van die vreugde en saans weer terugsak, soeter as die oggend, met wat dit in die sonskyn van die dag verbou het, nes die parelse druiwe en olywe. Ek pluk vir jou smaaklike appels, soos die daar by Grabouw, in die boorde van my aldurende liefde vir jou. Jou liefkosing is beter as wyn. Jou borste is pink perskes. Jou oë is soos duiwe. Ek loer in deur die latwerk van jou mooi maniere. Ons lewe is dus nie om het ewe, maar 'n bron waaruit daar weer en weer groen spriete en lote spruit uit die vrugbare saad van ons onverdrote gehegtheid aan mekaar en tot wasdom kom. Die versiersels op jou voorkop is soos granaatpitte, of jy wakker is of slaap, nes van die moslimmeisies van die Kaap. Afodel van Saron, roos van die vallei, dit sal jy altyd, altyd vir my bly.